In Johannes 14 vers 1 tot 3 sê die Here Jesus vir sy disippels, hulle moenie ontsteld wees oor sy naderende dood nie. Hulle moet bly glo. In die huis van sy Vader is daar baie woonplek en hy gaan om vir hulle plek gereed te maak en dan kom hy terug om hulle te kom haal. Beteken dit Jesus is nou besig om vir sy kinders huise in die hemel te bou? Nee, die Here Jesus se betrokkenheid in ons daaglikse lewe maak dit vir ons moontlik om by God in die hemel te kan kom. Hebreërs 7 vers 25 en 8 vers 1 en 2 sê dat Jesus as ons hoëpriester nou vir ons intree by die Vader. Hy bid dus vir ons op ons reis saam met hom tot in die hemel sodat ons daar kan kom. Hebreërs 2 vers 17 sê ook dat hy as hoëpriester ons versoen met God. Hy maak ons dus voor God aanvaarbaar. Hebreërs 9 vers 10 sê dat Christus se offer by die Vader vir ons 'n skoon gewete gee sodat ons vandag met God in 'n verhouding kan leef. Hebreërs 10 vers 19 tot 20 sê, deur Jesus se offer het ons nou vrye toegang tot God se troon. Hebreërs 13 vers 15 sê dat ons deur Jesus 'n offer van lof aan God kan bring. Hy maak dit dus vir ons moontlik om God te kan loof en prys. Hebreërs 13 vers 21 sê Jesus is besig om dit vir ons moontlik te maak om as kinders van God te leef. Dat Jesus vir ons plek gereed maak voor hy ons kom haal, beteken dus dat hy met ons besig is om ons vir die hemel voor te berei. En hy gebruik ook vir ons om ander te help gereed maak. Daarom stuur hy ook sy volgelinge die wêreld in om disippels te maak. Vertrou jy werklik vir Jesus met jou lewe, sodat hy jou kan lei en help op jou pad saam met hom en ook ander na hom kan lei?